Appetite Fest. Come hungry, leave happy and forking good times. Kan nie wag vir die Appetite Fest wat gaan plaasvind nie. Al die foodies, spit julle ore en maak oop julle monde. Henry Bazelin van Sun Times Square gaan vir ons meer vertel. Goeiemôre. Goeiemôre, lekker man. So, dis volgende naweek die Appetite Fest. Vertel vir ons 'n bietjie meer. Dit is inderdaad. Ons is verskriklik opgewonde oor hierdie festival wat ons by mekaar gesit het. Ons glo dit gaan Suid-Afrika se grootste en beste kosfees wees. Dit strek oor 2 dae, die Saterdag en die Sondag. Dit is ons glo dis een van die mees diverse kosfeeste wat in Suid-Afrika gaan gebeur. Ons het alles van jou top plaaslike chefs, ons internasionale chefs wat ons deurgebring het, die 3 masterchefs van Australië gaan daar wees. Ons het 'n klomp vermaaklikheidsopsies ook. Ons dink dit gaan 'n ongelooflike fees wees en ons sien baie uit om dit te laat maak gebeur. En van hoogstaande gehalte, jy kan regtig ongelooflike goed verwag van die program. Wat is daar te verwag vir die mense wat dit gaan bywoon? Kyk, verseker, daar is die gewone, jy het jou kostalletjies wat ons gaan doen, maar ons het ook 'n klomp baie unieke koservaringe wat ons gemaak het vir die ervaring. So jy gaan kan 'n masterclass boek waar jy kan vir 'n uur sit en sien hoe een van hierdie plaaslike of internasionale chefs kos maak en vir jou tips gee en allerlei sulke dinge. Ons het groot kosteaters waar jy kan gaan sit in 'n teatersaal en sien hoe ouens kos demos doen reg voor jou oë en vir jou 'n bietjie tips gee en sulke tipe dinge. Ons het 'n lekker gin lounge en 'n bier area aan die buitekant gebou waar mense kan gaan sit en 'n bietjie craft bier geniet en groot kinderareaatjie wat ons gebou het, wat ons gaan aan die buitekant doen. Dit gaan regtig 'n verskillike lekker ervaring wees. Ons sien baie uit daarna. Waar en wanneer is dit alles by Sun Times Square omgewing waar dit is? Ja, so alles is by die Sun Arena. So dit gebeur alles binne en buite om die Sun Arena. Ons het 'n paar van die aktiwiteite wat binne in die hotel ook kan gebeur. Ons gaan lekker op die pool deck cocktails en sekere tipe dingetjies ook doen, maar meeste van die dinge gebeur om in by Times Square self en in die buiteparkeer area. Ons gaan ons groot buitenskerm gebruik om die rugby ook te wys die dag. So moenie worry nie, julle gaan die rugby ook daar kan kyk. So alles gebeur volgende naweek die 18de en die 19 Augustus by Times Square by die Sun Arena in Pretoria. Wie kan almal gaan en sê gou weer 'n bietjie wie gaan almal daar wees? Okay, so ons het 'n klomp van die plaaslike kunstenaars. Ons het vir chef Bertus Passon wat 'n unieke chef in sy eie rang is. Sarah Graham, ons het vir chef Siba, ons het vir Jay Something van Sammy's Cooking by Jay wat ons eie restaurant ook is daarso. Ons het ook die 3 internasionale masterchefs soos ek genoem het, Matt, Gary en George wat ook daar gaan wees. So ons is baie opgewonde oor daai ouens. Van die vermaaklikheidsaspek van die stage het ons vir Bobby van Jaarsveld wat gaan optree. Ons het vir Prime Circle, ons het vir Barry Hilton wat daar gaan wees. Dan Nickel gaan ons MC wees vir die dag. En ons het 'n klomp plaaslike DJs ook. So vir ons is dit baie opgewonde om dan 'n bietjie ons plaaslike vermaak en ons plaaslike talent ook te kan celebrate op dit. So dit gaan 'n groot fees wees. Ek sal voorstel dat moet dit nie mis nie. Ja. En dan het ons ook 2 kaartjies om weg te gee vandag na die fees toe, né? Wat behels hierdie kaartjies? So die kaartjies kan julle inkom na die fees toe, julle kan al die fasiliteite kom geniet en julle kan dalk 1 of 2 van die masterchefs ook ontmoet as julle wil. Ja. Oeg, ongelooflike ervaring wat dit gaan wees vir enige iemand of jy foodie is of nie. Dis 'n viering van kos en sommer net ook van die lewe. Ons sien vreeslik uit. Exactly. Dankie. So kry julle kaartjies by CompuTicket. Dit is van nou beskikbaar en dan is die fees volgende week. Ja, baie dankie. Exactly. Gaan sommer nou na CompuTicket toe of Sun Times Square en jy kan vir meer ook daaroor uitvind. En as jy daai kaartjies wil wen, SMS nou vir ons Fest, FEST en jou naam na 49905. Dis R1.50 SMS. Times Square, Sun International.